Begin so lank daaraan dink, so lank as dit moontlik is, besprekings inkry en heelwat begin mense op lyn kry wat voor kragtig toe gaan. Hulle praat van 34.000 mense wat daai paar dae deur die lekke gaan. Die kans is baie goed dat daai mense by jou gaan verbyloop. Philip, mag ek 'n vraag vra? Ja. Wil jy net vir ons dalk, is dit net ek wat nie weet nie, wil net vir ons in 'n kort sin verduidelik wat kragtig is? Okay, ja, dalk moet ons sê. Ja, prys. Jy weet wat is die doel van kragtig? Ja, so kragtig het aanvanklik ontstaan. Ja. Kragtig het aanvanklik ontstaan om alternatief kragopwekkings mense bloot te stel aan die groter gemeenskap. En toe het dit, so sien, it goes off after a while, it's off again. Look, it goes off after a few seconds. Ja, so kragtig het later van tyd in 'n groot mark ontaard, wil ek amper sê. So, maar daar's landbouskou en daar's perde en daar's allerlei diere en goed en daar's baie entertainment en daar's baie kosstelletjies en lekker goeders om by om te gaan. So ek dink dis 'n groot gedeelte van die mense gaan vir die entertainment en vir die kos en om 'n lekker naweek uit te hê. Maar dit sit ons nie af nie. Daai mense loop nog steeds by al die stalletjies verby en hulle koop nog steeds goed en daar's nog steeds goed wat gebeur. So ons beplan om Skouerskuur groot te bemark daar. Ons het twee tente plus drie tente. Ja, twee tente plus 'n wit olifant tent. So die wit olifant projek is waar ons, ja, miskien moet iemand dit apart kom verduidelik. Ek sal nou. Ja, ek dink jy moet nou dit kom verduidelik. Belangrik intussen tyd, ons gaan die 16de Junie gaan ons 'n ledevergadering hê en by die ledevergadering word daar verkiesing gehou. Daar gaan nuwe lede, nuwe bestuur verkies word en so aan en so aan. En ja, so dit gaan baie lekker wees. Ons gaan dit by Opstal hou in die Wilgers. Dis wat 2 km van hier af op die pad af, so dis nie ver nie. En jy hoef nie kos te koop, ons gaan 'n braai hou, bring 'n braai hou die dag en ons gaan lekker saam kuier en lekker dit lekker doen. Kyk, Karel gaan vandag vir ons 'n praatjie gee.